Hallo, welkom hier bij Farm Space Compact Disc Harrow Metal Vag. Nou, ek praat met Erik Ruitenbach. Dit is een ongelooflike kompeterende mark hierdie. Maar hoekom sien hulle dit goed om metal vag in te brengen? Ek dink nogal actually hulle is nie mal nie. Erik, like it. Hey André, goed en jy? Nee, dit is rustig. Nou right, jylle kan ook nie wegkom van die compact disc harrows af nie. metal vag, sê vir my, hoe het jylle nou besluit om metal vag in te brengen as Orbach Agri? André, weet jy, ons is traditioneel is ons tweede brand wat ons nou ook inbring. Metal vag maak om tot en met 7 meter en ons het begin achterkom, dat is van die boere wat mal is oor die 7 meter lente werk met baie van die ouense planters ook saam, dat jy dit op die selle spore kan ry en dat dit werk het vir ons beter. Ook bygesê, dis 'n standaard machine, so uit 'n standaard SKF Agria bearing, uit 'n standaard skottel. Daar is niks snaaks wat op hom, wat jy net by ons kan koop. So dis een van die goeders van jy, jy kan nou letterlik al sy parte amper by die koöperasie koop. Ja, as jy kyk van die planters werk. As jy goeie koöperasie het. Ja, van die planters werk met hierdie bearing al. Daar is niks snaaks met hom nie. Bygesê, daar is van die ouens hulle hou daarvan, dat het nie gekoppel is 100% net aan Orbach nie, en ons hou ook daarvan, het geef jou die vryheid om te sê, jy kan die paarde by enige ou koop in plaas van net by my. Maak jy saak waar in die land jy is, en ek ons begin gee by die voorkant, want hy het ook hierdie gewone rubberstelsel. Rubber suspension voor. Waar by basis werk, en soos jy sê, daar standaard skottel en SKF bearing. Ja. Daar aan die binnenkant, en sê vir my hierdie, enige speciale angles waarop hulle lê, daai tipe van goed? Weet jy André, daar is maar wiskunde nou op die angles en van metal vag se kant af het ons gesien, die arm is redelik standaard lente, maar hy is ook, as van die balk af tot op die middelpunt van die skorrel, die travel moet genoeg wees, laat hy nie te makkelijk travel nie, maar ook genoeg kan wegbreek, sou dit nodig wees. Om het genoeg weerstand hê. Ja. Hier is snaaks, wat ek nou hier so sien, ek weet nie of het die rechte woord is om het te noem nie, dit is amper soos een rib type van concept wat hulle hier so het. Ja. Hoekom het hulle dit genoem? Het lyk, ek in jou sending sê, die ding is ordentlik gebouw. Weet jy André, hulle beweeg weg van welding werk af, jy kan sien metal vag wil, ons het baie met van hulle ontwerpers ook gepraat, hulle wil meer profiele snij en die profiel vast weld, in plaas daarvan dat jy twee profiele aan mekaar vast, jy weet net gewone tubes aan mekaar vast, snij hulle liever sy plaat profiel, sit die tube dier die profiel en weld die profiel dan vast. So as jy sien, is een groot balk wat al die draawerk doen, met die cilinder dan op. So hierdie ding sal dan nou, binnen in hom het hy een square wat basically wat oop is. Ja, hierdie plaat is basis uitgesny, laat al hierdie profiele so in hom inslot, dan het hulle templates waarin hulle dit vastmaak, die oomlik as hy vast is, word hy vastgetek, en as die oomlik as hy vastgetek is, kom een robot en weld hom vol. Maak hom vol. Ja, maar dit is een nekkiese welding, ek moet sê. Ja. Hoor jy, dit is om hom op te vou hierdie cilinders, nee. Ja. Maar is meneer cilinders wat hulle hier op het, hulle het die gespeel nie. Meer senior type cilinder. Die ander verskil wat ons gekry het met metal vag, hierdie spesifieke machine is 7 meter breed, so obviously het hulle te 6 meter, hulle te 5 meter, maar die sleep en die 3-punt modelle is die selfde machine. So hierdie machine en jou, so hy het letterlijk, hy het een karriekie wat aan die achterkant kom en dan word hy een sleepmachine. Dis ek, so as jy besluit om een sleepmodel te maak, dan kan jy altyd die 3-punt model eerst te koop en as die finansies toelaat die karriekie bykoop, of andersom, jy weet, as hy net belangstellende 3-punt model. Voor ons het het maar logistiek een baie groot verskil gemaakt, want ek bestel machine, of het nou sleep of 3-punt modelle is, is die selfde machine. Ek is met jou, het maak sin. Sê vir my, en dan hier so neem ek aan, is my basis waar jy hom stel op die, hierdie en dan specifiek op die roller, aan die achterkant. Ja, so jou roller se diepte word, jou hele machine se diepte word hier beheer. Dis maar net die drolies, stel jy hom uit, as jy hom dieper wil werk, dan haal jy van hierdie spuisdrukkies uit, as jy vlakker wil werk, dan is... En dan verder, dan werk jy hom hier so met die 3-punt op en af en op die sleepmachine? Een sleepmachine het hy dan aan die achterkant, hulle noem het een hydraulic accumulator, een pneumatic accumulator, en aan die voorkant het hy ook een cilinder wat jy dan stel. So dit is redelijk eenvoudig, maar dit is maar op al die compactdisse, die roller doen jou dieptebeheer, en aan die voorkant, op jou 3-punt, as dit 3-punt model is, jou trekker hou hom in die licht daar so, as jy, laat hy nie heeltemal afsak nie, op die sleepmodelle het hy dan een balk en een cilinder wat hom vasthou.
Uitstekend. En dan sê of my metalvag as 'n maatskappy, hoe lank is hulle al in die game? Andre is so 35 jaar ook. Hulle het omtrent so 2000 mense wat vir hulle werk. Groot maatskappy, ons het met hulle nou al besigheid gedoen met ons balers. Ons het hulle frontloaders wat ons verkoop en dan spesifiek die groot sleepmodel disse ook. Sê gou vir my waarborg? 3 jaar. So 3 jaar waarborg, ja. Op alle nitty-gritties en daai tipe van 3 jaar. Die hap is SKF se AgriHap. Hulle SKF gee ook vir jou waarborg deur dit, maar obviously ons dra daai waarborg. Maar ja, niks snaaks nie. Die arm van hierdie kom ons sê wat die skorrel vashou, hulle noem dit strengs staal. Dit is 'n Sweedse staal wat hulle gebruik. Jy kom weg met 'n dunner plaat. Dunner staal, maar baie sterker staal. So hy's ligter, die masjien is nie so swaar dan nie, maar in terme van sterkheid wen jy baie. So sê vir my, hoe lyk julle voorraad op hulle? Andre, ons is eintlik gelukkig geweest, ons het 'n kansellasie wat Amerika toe moes gegaan het ons rigting gekom. So ek het 2 containers gekry met 5 van hulle by ons. Wat toe laai hulle sommer uit te sê net laai maar af hier so laat hulle kom. Het so 'n bietjie meer regs gedraai as wat hulle moet, maar ons is dankbaar vir dit geweest. 7 meters, 5 meter, 5 van hulle. Ja. En ons gaan hulle op 'n special dan sit 'n sleepmodel 700 000, 3-punt model 500 000. Dit sê ek, dis baie geld hier. So hierdie ene basically 500 vir die 3-punt model. Jesus, dis 'n bargain, hoor. Vir 'n 7 meter en soos julle kan sien, hy werk regtig baie mooi. Nou maar sê my gou en julle gaan nou hierdie goed bly inbring, né? Ja, verseker. Ons het intendeel die ons het 'n bestelling wat op pad is wat omtrent einde September land. Uitstekend. Erik, baie dankie. Right, so dis Erik Rautenbach van Orbach Agri. Metalvag, compact diskarre. Hy ding is properly gebou. So maar jy kan homself gaan uitcheck. So, dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.